Ek gaan sommer vandag begin met 'n storie vanuit die Bybel uit en vanuit uit die storie uit gaan ons bietjie saam gesels en dit het kom in Lukas voor. En Lukas vertel vir ons dat Jesus op die berg opgegaan het met van sy disippels en daar 'n fantastiese ondervinding gehad het en 'n verheerliking plaasgevind het. Maar terwyl hy daar was met die disippels wat hy opgevat het, was van die ander disippels nou onder op die berg en wag vir hom. En die Bybel sê vir ons, het 'n man na hulle toe gekom met 'n seun en vir hulle gevra om hom te help, want die seun is siek. En die Bybel sê vir ons, hulle kon niks doen nie. En dit is net nadat hulle op sending was, 'n paar hoofstukke terug, lees ons daarvan, hoe hulle kragtadige God se krag gesien het, daar waar hulle op in die dorpe beweeg het. Maar hier kom hulle, terwyl hulle vir Jesus wag, en hulle kon niks doen nie. En ek gaan vir jou lees van waar Jesus nou afkom van die berg af, en wat toe daar gebeur het. En dit is Lukas 9 vers 37 tot 43. Die volgende dag, het Jesus en die drie disippels afgekom van die berg. Baie mense het na hom toe gekom. Een van die mense het hard gepraat en gesê, Meneer, ek soek wat u, help asseblief my seun. Hy is my enigste seun. Daar is 'n onrein gees wat my seun aanval. Dan begin my seun dadelik skree. Die gees laat hom ruk en skop en skuim kom by sy mond uit. Die gees los my seun amper nooit nie en hy is besig om my seun dood te maak. Ek het die disippels gevra om die gees uit te jaag, maar hulle kon nie. Toe sê Jesus, julle glo nie, julle is sleg. Hoe lank moet ek nog by julle wees? Hoe lank moet ek nog geduldig wees met julle? Bring jou seun hiernatoe. Toe die seun nader kom, het die duiwel hom op die grond laat val en hom laat ruk en skop. Jesus het hard met die onrein gees gepraat en hy het hom uit die seun gejaag. Jesus het die seun gesond gemaak en hom vir sy pa teruggegee. Al die mense was verbaas omdat God so sterk is en dit alles kon doen. En ek wil net geweef daai laaste stukkie, dis waar uit ons gaan bietjie gaan gesels. En dit is, al die mense was verbaas omdat God so sterk is en dit alles kan doen. Met ander woorde, hulle het nie rekening gehou met God se krag en grootte en sy genade nie. Hulle het hom onderskat. En ons, baie keer in ons lewens, ongeag of ons hom ken of nie, onderskat ons God. En dit is hoekom het belangrik is, dat ek en jy, God in die regte perspektief moet sien. Nou, om dit te verduidelik, wil ek gou vir jou 'n storie vertel. En dit is, toe ek jonger was, dis 'n paar jaar terug, was ek betrokke by die NSRI, dis die Nasionale Seereddingsinstituut, het hulle een dag 'n oefening gereël, en ons was, my stasie was in Koningsbaai, en die oefening was in Simonstad, daar by die vloot, waar ons met een van die vlootse helikopters die oefening sal doen. Maar hulle besluit toe, dat ons met die boot oorgaan van Koningsbaai na Simonstad, en op daai stadium was die boot wat ons gehad het, die grootste in die vloot van die Nasionale Seereddingsinstituut, was 'n groot boot gewees. En terwyl ons nou oorgaan, gee hulle toe vir elke een wat in opleiding is, 'n beurt om die boot te stuur met 'n persoon wat in beheer was daarsoop. En so het ek my beurt gehad en so ook ander, en hierdie een ouetjie het toe beurt gehad. Dit was so in die middel rond na die bestemming toe waar ons op pad was. Waar ons 'n walvis, wat 'n mooi gesig was dit nie, om daar in die diep water 'n walvis te sien. Maar hy was hier reg voor ons, en die ouetjie stuur toe die boot op die walvis af. En die persoon wat in beheer is, neem toe oor en verander die koers van die boot en sit sommer die engines af. En die ouetjie vra toe van my, kom doen jy dit? Dis dan, die walvis sal ons nou weggaan en hy sal ons nou nie iets doen nie. Toe sê die persoon vir hom, luister hier, eerstens, ons bewaar alle seelewe, so enig iets wat kan maak dat hierdie walvis seer kry, moet ons vermy. En dan die tweede ding is,
Jy onderskat die walvis. Al is ons boot groot, is hierdie walvis sterker en groter om ons boot te kan omdop. En baie keer maak ons ook met God so. Ons sien 'n glimpsie van God. Ons sien net die rug soos van die walvis of die waterspuit of die sterkte van die walvis en dan dink ons ons sien die grootte van die walvis en die sterkte van die walvis, maar ons onderskat baie keer die krag en die grootte van 'n walvis en net so doen ons met God. Ons sien iets van God. Ons beleef iets van God. Maar ons sien nie en ervaar nie God se grootte en krag in ons lewens nie. Net soos by hierdie storie het hierdie mense verbaas gestaan oor die krag en die grootheid van God omdat hulle God geonderskat het. En daarom is het baie belangrik dat ons God in die regte perspektief in ons lewens bring, want wanneer ons hom in die regte perspektief bring, kan ons werklik waar sy krag en grootte in ons lewens ervaar met dit waarmee ons sukkel, dit waarmee ons moet aanpak, dit waarmee ons vorentoe moet beweeg. Wanneer ons God in die regte perspektief sien, sal dinge wat vir ons groot lyk kleiner word, want God is soveel groter, soveel kragtiger as enige iets wat ek en jy in hierdie lewe mee te doen het. Want ons is geskaap en ek wil net gou iets vir jou lees rondom dit. Het jy geweet, dit is wat God gemaak het, die son is 109 keer groter as die aarde, 150 miljoen kilometer ver van ons af. En dan is die son nie is die grootste ster in die heelal in die onmiddellike omgewing van ons nie. Daar's groter sterre as hy. En as 'n mens net dit in perspektief bring, dan besef 'n mens hoe groot is God. Hoe genadig is hy oor ons lewens. Maar ons moet leer om God in sy totaliteit van grootheid, van sterkte, van genade raak te sien, sodat ons hom in die regte perspektief kan plaas in hierdie wêreld, in hierdie epidemie, in die ons lewens, sodat hy werklik vir ons kan deurkom en vir ons iets kan doen. Net soos wat jy in hierdie storie ons nie verbaas hoef te staan oor God se grootheid nie, want hy is almagtig, hy is groot. En daarom kan ons hom nader, daarom kan ons hom vertrou om vir ons in te tree. Maar die probleem is, vertrou ons werklik waar vir God in ons lewens? Wat jy sien, wanneer dit goed gaat met ons, dan het ons hom nie nodig nie. Dan raak hy half kleiner in ons lewens en raak al hoe verder, want dit gaan ons goed met ons. Maar sodra daar probleme kom, sodra daar oplossings in ons lewens moet kom, is dit nodig om God groter te maak in ons lewens. Maar hy is nie 'n quick fix nie. Hy is nie net daar wanneer dit probleme is nie. Hy is daar, hy moet daar wees altyd in ons lewens. Hy moet daar wees wanneer dit goed gaan, maar daar ook wanneer dit nie so goed gaan nie, moet ons hom met hom saam met ons wees. Ons moet hom ervaar saam met ons. En dit beteken ek moet in verhouding staan met hom sodat ek hom kan leef vertrou. Sodat ek kan weet hy is daar vir ons. Ons kan nou nie een kant toe en nader skuif en dan weer nader trekkie. Ons moet 'n verhouding wees met ons sodat ons gedurig deur sy teenwoordigheid kan ervaar in ons lewens en daardeur vertroue kan inpalm by hom. Jy sien, want hy het beloof, hy sal ons bewaar tot die einde toe. Want wanneer jy in verhouding met hom staan en deel is van die familie van God en hoe jy deel word van die familie van God is deur Jesus Christus aan te neem en te erken as jou verlosser en jou saligmaker en te sien dat
dit wat jy mee toe doen het, sondes en al die goed, te groot is vir jou, het jy iemand groter en sterker nodig, wat vir jou hierdie dinge sal hanteer en die sondes sal wegneem, deur die offer wat hy vir ons gedoen het, wat ons een week terug gevier het met Paasnaweek. En daarom moet ons weet, dat hy tot die einde met ons sal wees, en ons om kan vertrou. Die Bybel sê, en ek wil dit vir jou lees, in Psalm 37 vers 25, ek was jonk, ook het ek oud geword, maar nooit het ek die regverdige verlate gesien, of dat sy nageslag brood soek nie. En wanneer jy God vertrou en jy is by hom, sê die Bybel vir ons in die Psalmstuk, dat hy ons nooit sal verlaat nie. Hy sal ons nooit oorlaat in ons eie dinge nie, en dat ons honger sal ly nie. Inteendeel, as jy mens dink aan die geskapenheid, dit wat rondom ons, die son, die maan, die sterre, die buitense ruimte, hoe groot dit is, jy weet ons, dit wat ons van weet, is maar 'n druppeltjie in die emmer. En die Bybel sê, alles dit onderhou God, alles dit het hy in sy hand. En hoef ons net te bevrees een kant te staan nie, want hy is met ons. Hy is so groot, dat hy al die dinge in sy hand het, maar hy is so klein, dat hy saam met ons is, dat ons sy teenwoordigheid kan beleef en ervaar in ons leven. Dan wanneer ek met moeilikheid sit, wat vir my groot is, hierdie grote God in ons levens inkom, om ons te help met dit waarmee ons struggle. Ek wil jou aanmoedig vandag, dat waar jy jouself bevind, jy by God sal sy voete sal kom neerkniel en net sy grootheid sal ervaar en daardeur, en dat jy nie soos hierdie mense van die Bybel verbaas sal staan nie, maar dat jy sal beleef God se grootte, dat jy sal sy nabyheid sal beleef en hom sal vertrou om jou te help met dit waarmee jy sukkel. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die grootheid. Dankie dat ons hierdie grote God in ons kleine wêreld kan beleef, in my kleine my kleine lewe, Here, waar my probleme so groot is. Maar Here, help ons dat ons U in die regte perspektief sal sien vir wie en wat U is, en dat U ons daar is vir ons, en dat U ons nooit sal verlaat nie. Vir elkeen wat sukkel met probleme, vir elkeen wat 'n oplossing soek, help hulle in Jesus Christus se naam, want U is ons koning, U is ons Here. Amen.